Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 1. Jesus wen, Satan verloor vir 25 tot 31 Maart. Ons gelekteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 12 vers 17 en dit lees soos volg. En die draak was vertorent op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou Openbaring 12 vers 17 ek lees weer en die draak was vertoerend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou Openbaring 12 vers 17 Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag se les waarin ons U woord kan open daaruit kan leer. Ons bid dat die Gees van God gee ons asb lief insig in, in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 30 Maart. God se oorblyfsel in die eindtyd. Die duiwels se rebellie in die hemel was van die begin af om oorlog te voer teen Christus. Satan se so groot plan was om beheer oor die heelal te kan kry. Soos ons lees in Jesaja 14 vers 12 tot 14 wat sê: "Hoe het jy uit die hemel geval, o morester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o wereldriger van die nasies? En jy het in jou hart gesê: Ek wil opklim in die hemel; my troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde." Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke my gelykstel met die allerhoogste. In die slotfase van die aarde se geskiedenis, vestig Satan sy aandag op die kinders van die Here. Soos ons sien in Openbaring 12:17 wat sê en die draak was vertoerend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou haar ander nakomelinge word hiersou in die King James version as the remnant vertaal. So mense kan sê die oorblysel. God se oorblysel bly lojaal aan Christus en gehoorsaam aan sy waarheid en getrou aan sy sending. So kom ons kyk weer na Openbaring 12 vers 7 en 10 en ons kyk watter eienskappe van God se oorblysel kerk sy eindtydkinders vind ons in hierdie verse. Openbaring 12 vers 17. En ons kyk nou na hierdie eienskappe van hierdie oorblysel. En die draak was vertoont op die vrou en het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nageslaglinge. Dit is daai oorblysel, remnant, wat twee eienskappe het: wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Nou hier sien ons Openbaring 12 vers 17, en Satan, die draak, woedend op die vrou En dit is natuurlik God se kerk. En die duiwel vreeslik kwaad is teenoor diegene wat die gebooie van God onderhou en alles in sy vermoë doen om hulle te vernietig. So sien Satan dan toe dat 'n wet bekragtig word dat die mense nie kan koop of verkoop nie en in die tronk gestop word en selfs doodgemaak word, soos ons gaan sien in Openbaring 13 vers 14 tot 17. As Satan nie vir Christus kan vernietig nie sal Satan die wat Jesus die innigste lief het, sy kerk vernietig. Die laaste krisis in die groot stryd hier op aarde het niks te maak met die Midde-Ooste en die konflikte daar nie. Nee, dit is 'n stryd om die heerskappy van die mens se hart, van die mens se verstand. Dit is 'n titaniese stryd tussen twee opponerende magte, Christus en Satan soos ons reeds genoem het, laat dit geen ruimte vir draadse te ry nie. Daar's net 1 van 2 w. Die kernvraag is dan in hierdie komende krisis wat voor ons lê. Aan wie gaan ek lojaal wees? By wie skaar ek my in hierdie laaste veldslag? Die hiernamaals saam met Christus vereis 'n bepaalde soort gelowige. Een wat daadwerklik in vervoring is oor hierdie liefde van Christus vir ons. 'n gelowige wat deur genade gered is, wat toegewy is aan hierdie hemelse verheerliking doelwitte, wat geesaangedrewe en gehoorsaam aan God se beveelings is, in so mate dat hy of sy bereid is om hulle lewens daarvoor op te gee. Ons wêreld stuur op 'n reëse krisis af. Maar dank sy Christus, hy wat ons pand voorbeeld, ons sonde tot in bemiddeling is is ons oorwinning 'n sekerheid. Tog moet ons daardie oorwinning sekerheid lewend hou deur ons verbintenis met Christus te behou. Hierdie verbintenis is slegs moontlik deur geloof. Die soort geloof wat gehoorsaamheid voortbring. Of ons inderdaad die oorwinning deragtig vol wees of nie, dit is ons besluit. Die vraag aan die einde van die dag, hoe vind die dinge wat in Openbaring 12:17 beskryf word Weerklank in jou geloofslewe. Met ander woorde, hoe speel die groot stryd sigself in jou lewe af? Onthou Openbaring 12 vers 17 noem daar die eienskappe waar dit sê: En die draak was vertorend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Is daar enige teenoorstand wat jy ervaar as jy dit probeer doen? Wat vertel dit jou van jou lewe? Is daar hierdie teenstand of is daar miskien glad nie hierdie teenstand nie? En wat sê dit van jou geloofslewe? Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u woord wat so duidelik is waar hierdie eenskappe van die oorblyfsel genoem word, die wat die gebooie van God onderhou en die getuienis van Christus het. Hemelse Heer, help ons asseblief dat ons nie net die een of die ander sal hê nie, maar albei van hierdie eienskappe. Here, dit kan slegs gebeur deur geloof. Deur ons verhouding met U lewendig te hou. Here, help ons asseblief om aan U vas te klou, nie te laat gaan nie, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle sonder geskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.